Goeiemôre. Ja, Frikkie Versagie bouinspekteur. Ek blaas my toeter hier buite, maar jy hoor niks nie. Ag, jammer meneer. Okay. Soos jy kan weet, is ek die bouinspekteur en daag net op wanneer ek wil, waar ek wil. Julle het gedink julle gaan wegkyk vir my, maar die plek het ek gesien op my satelliete. Sê gou vir my, wie se permissie het jy om hier te bou? Ja, eienaar van die plaas meneer. Okay. Jy sal maar jou eienaar hier na toe moet bring. Laat ek hierdie besigheid kan uitsorteer. Hy is bietjie aan die ou kant Ek sien meneer. jy het geboor hierso. Ek sit hom maar eerder neer want Jy het geboor sonder 'n veiligheidsbril. Ek is altyd gereed vir aksie. Vir hierdie punte, punte, punte. Daai is 'n kruisie in my oë. Okay. Jy sê wie het hier gebou? Dit is vryburgers meneer. Dis Agter. Blanke hande. Jy hoe split hondjies aan hoor. Dis my skaaphond. Julle ouens dink mos net julle kan boer. Kan hy ooit 'n haas vang? Agter! Gaan, pak toe. Pak toe. Daai hond vang enige ding. Hy was seker op sy kos. Is nogal heel netjies gebou hierso. Wie het die deurkoets nou ingesit? Op julle. Ja meneer. Meneer, as jy fout soek, kan ek vir jou altyd wys waar is jou foute, maar jy het 'n lekker kok hy maat man. Jy kan maar lag, maar ek sal hierdie plantjies meet. Wil jy nie eers maar my maat man nie? Hy is ook maar so 'n bietjie ge. Lyk die digtheid van die muur. Moet nou nie die ding verander nie, meneer. Hoe lekker hol is hy daar? Maar kap mense aan die vloer met daai ding. Kyk hier, wat het hier gebeur? Hæ? Is onaanvaarbaar. Nee, daar is so 3 of 4 foutjies hier. Nog 'n kruisie. Ek gaan dit sommer vir jou merk hier sodat jy kan sien. Ek kan dit sien Jy meneer. moet dalk jou oorlig toets. Daai bril, ek weet nie draai dit vir die mooiheid nie. Luister jy 'n naam en ek hou nie van jou meneer te noem. Frikkie Versagie. Die krag, dis mos onveilig hierso. Ek sien iets kinders wat hier loop. Dis ook onaanvaarbaar. Kyk hier leer. Meneer, die plek omval. Die plek is nog so 2 dae nog verder nog onder konstruksie. En dan kry jy nog weg vir Eskom ook. Nou moet ons 'n meter insit van jou ons betaal Daar daar. 'n meter insit meneer. Gaan jy ons betaal daarvoor? Julle boere dink julle kan wegkry vir my. Waar is die rookalarms hierso? Hierdie ligte het nie met dit uitgekom nie. Gaan my niks meer af. Wie het die dak opgesit? Is hy stewig? Ek sê mos meneer, vryburgers wat hier gebou het. Jy kan maar hang daar aan daai pilaar meneer. As jy kan bykom, soek jy 'n stoel. O, Jesusie. Lyk stewig. Wat weeg jy meneer? 68 kg. Jy lyk vir my meer 120. Dis wat my vrou vir my sê. Kom agter. Alright, laat ek maar buite gaan gaan kyk meneer want jy Trainer. Ja, ek gaan net kyk wat daai ou daar buitekant aanvang. Wat maak jy? Jy permissie om my af te neem. Meneer, ek doen dit nou maar net vir my onthaalwe want dit lyk vir my ek en jy gaan mekaar misverstaan. So ek neem dit nou maar af. Hierdie vensters, wanneer is julle van plan om dit af te handel? Nee, dit sal hierdie week gebeur, meneer. Ek sal maar net Daai maatband van jou is maar nog altyd kok. Hy wil jy nie eerder myne gebruik Dit is nie. die grondpad van julle wat hierdie maatband nou so gemaak het. Die maatband het niks met jou nie. So ek net op hierdie grondpad klim. Hoe lyk die digtheid hierso? Ons het al daardie stene opgevul met sement. Die vensterbanke en die dinge gaan later kom. Die gasbare wat so in die son staan. Hy sal ook 'n daggie kry. Gas is toe. Dis daarom lopende water. Wie het hierdie ding opgesit? Sok ons meneer. Dis eintlik die fabriek wat die ding moet kom opsit. So jou waarborg het outomaties verval. Hulle Doen sal jy dit vir 'n lewe? Nee, hulle sal in elk geval nie hierheen kom nie. Daarom ook. Jy wil. Die waterpyp wat lek hierso. Nee, jy moet nou daai ding afruk nie. Meneer, jy kan maar daai kamera op my gesig uithou. Probeer dit nie aanskou nie. Nee, ek maak maar seker. Net nou. Net nou het ek dit nodig. Ek gesien ek loop met my wagter hier rond. Wagter! Jy kan maar vra as daar fout is, meneer. Ek sal regtig vir jou sê waar ek oralster fout gemaak het en waar ons. Die trappe is ook nog onder konstruksie. Die buitewerke is nog nie heeltemal afgehandel nie. Hoe lyk dit hierso? Kinders speel hierso rond, hulle gaan val, hulle gaan seer kry. Ek sal punte moet aftrek. Hierdie stene moet nog hier ingewerk word. Kyk hierso. Stof. Stof. Dis hom seker aan die binnekant skoon genoeg. Nee, meneer, meneer sal hoor van my. Ek gaan maar weer my bakkie klim en ry. Vat net jou hondjie saam, asseblief. Kom agter. Hy is al nie so mislik soos jy nie. Kom maar. Kom, Brakkie. Nou maar toe, Kuba. Kom maar afneem, meneer. Klim in maar. Nou maar jy het nie eens my e-posadres gevra nie. Gaan jy die verslag vir my stuur? En volgende keer bring ek meer mense saam. Ja, maar bring hulle dan maar, dan bring ek ook maar meer mense saam. Ek sal reg wees vir jou. Totsiens. Goeiemôre. Goeiemôre. Ja. Okay. Eers, wat se naam? Van Eden. Kyk. Ek moes net daai kaart wat ek het gesoek om my tyd in beheer te kry.